Lukas 10 vers 27 sê en hy antwoord en sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele krag en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Een van die grootste gawes wat ons aan Jesus Christus kan bring, is die daad om ons lewens ten volle aan hom oor te gee. Hy het sy lewe vir ons oorgegee. Het jy hom lief met jou hele hart? Het jy jou verhoudings, jou loopbaan, jou besittings en jou drome vir die toekoms omgedraai, oorgegee? Waar jou skat ook al is, dit is waar jou hart gevind kan word. Het jy hom lief met jou hele siel? Wanneer ons aan die einde van ons logika kom, kan ons beheer prys gee en hom vertrou met die uitkoms, selfs wanneer ons geloof onredelik lyk. Het jy hom lief met al jou krag? Hy het ons natuurlike vermoëns gegee om vir die koninkryk van God te gebruik. Al hierdie gawes is vir gebruik in sy doeleindes en tot sy eer. Het jy hom lief met jou hele verstand? Die grootste oorloë wat ons voer, vind reg tussen ons ore plaas. Ons moet enige iets neerwerp wat homself teen die kennis van God verhef. Het jy jou naaste lief soos jouself? Jesus het na ons toe gekom, eerste na ons uitgereik. Steek jy jou hand uit na jou naaste? Kies jy hulle? Lig jy hulle op en voldoen jy aan hulle behoeftes? Gee jou lewe oor aan die een wat syne afgelê het vir jou. Abba Vader, Here, baie dankie dat U ons net weer herinner aan hierdie skrifgedeelte. Help ons om te voldoen in al hierdie vereistes, dat ons U sal lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met al ons krag en met ons hele verstand. Here, maar belangrikste dat ons ons naaste sal lief hê soos wat U ons liefhet. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.